Ja, wat ons doen is ons gaan in die tuin van Getsemane toe. Ons vriende is ook besig om te slaap daar in die bos iewers. Gaan soontoe en ons bid, Vader, neem hierdie beker van my af. Dan wat ons doen is ons sit die beker daar in die tuin neer en ons loop. Dis altyd so iets. Dit is ons ding van gehoorsaam. Jy moet op 'n punt kom in jou roeping en dis 'n verskriklike belangrike ding dat iewers gaan jy daai gebed bid. Ek dink Noag is ook so, Here, hierdie beker is bietjie groot wat U vir my gegee het. Jesus het dit gebid. Maar wat ons doen is dat ons so half, ek het vir geduld gevra, Here, ek het vir liefde gevra, maar so die nie lekker goeders wat deel is van hierdie liefde, geduld, gehoorsaamheid gee ek vir een. Dit klink miskien baie bekend en iemand kan my miskien slaan as hulle wil. So hierdie nie lekker goeders is die beker wat my gehoorsaamheid het en Here, neem hierdie beker van my af en dan sit ons dit daar mooi vir God en dan loop ons. En ons sê miskien Jesus het my beker gevat of die Heilige Gees vat my beker. Nee. As die Here jou beker vat, vat hy jou beker, maar jy moenie ding daar los nie, dis joune. En dit in 'n ander manier sê ons kruis. Daai tyd toe Jesus gebid het, hy kon dit gebid het en ons sou verstaan het, maar die beker is 'n ding in gehoorsaamheid wat ons miskyk, want gebede word so geantwoord in die sin dat jy kan sterker en meer bevoegd wees om te doen wat jy moet doen na.